Goeiemôre maats en welkom by ons Odels 4 lesse, die gestuirdes. Ons is hierdie week besig met les 7. Ek wil hê julle moet gou hardloop en julle boeke gaan haal. Jy het mos 2 Odels 4 boeke. Een wat jou storieboek is en die ander eene wat jou boek is met die plakkers in. En dan wil ek ook hê jy moet jou Bybel gaan haal en ons gaan hierdie les begin deur somme net weer iets uit die Bybel uit te lees. Ek wil ook hê dat jy vir mamma vra om jou aan die einde van die les te help om op ons Odos app te gaan sodat jy die koesvrae kan antwoord. En dan sal ek ook vir julle vertel van 'n aktiwiteit wat julle kan doen aan die einde van die les. Nou net sodat julle B vinnig onthou wat het ons gelees laas week want ons gaan aan met Cornelius se visioen. So kry gou julle Bybels en ek wil hê julle moet julle Bybels oopmaak by Handelinge by Handelinge 10. Julle weet mos, dis Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Handelinge 10 vers 11 tot 13. Handelinge 10 vers 11 tot 13. En as ons dit gelees het, gaan julle sommer vinnig onthou wat was laas week se les nou weer. Petrus het die hemel oopgesien en iets soos 'n groot doek wat aan sy vier punte neergelaat word, sien afkom grond toe. En daarin was van al die viervoetiges en die kruipende diere van die aarde en van al die willevoels. Hy hoor toe 'n stem vir hom sê: "Kom Petrus, slag en eet." Nou kan julle onthou wat ons laas week gedoen het, nê? Nee, nou goed, kom ons gaan aan met die storie. En ek wil hê julle kan kyk na ons plakker wat sê 6.5 want dis die plakker wat ons vandag gaan inplak. As jy nog nie jou plakkers van laasweek ingeplak het nie, plak hulle vinnig in. Dit was mos nou weer Cornelius wat die Italiaans die Italianer was van die Romeinse leer. Hy het manne gestuur na Joppe om vir Petrus te gaan haal en op dieselfde tyd was Petrus besig om te droom van hierdie laken vol met diere wat hy moet eet. Nou Cornelius was so opgewonde om hierdie Petrus te sien. Hy het 'n droom gehad en, en kyk net wat gebeur. Petrus het na Joppa gegaan saam met Cornelius se manne. En Cornelius het sy hele familie bymekaar oorgeenooi. Hy kon nie wag nie. Hierdie twee mans het nogal baie verskil. Cornelius was geleerd. Hy was 'n Romein, hy was ryk. Hy was 'n soldaat en Petrus was 'n arm 10-1 ongeletterde visserman en 'n en 'n predikant of 'n sendeling. So die twee het nogal baie verskil. Een op daai stadium sou mense wat Jode was so Petrus nie sommer ingegaan het by 'n huis van 'n ou wat 'n heiden was. Dis wat hulle mense genoem het wat nie Jode was nie, die heidene. So dit Dit sou 'n Jood nie sommer gedoen het nie. Maar God het Petrus se oë oopgemaak sodat hy besef het hy mag nie op heidene neer sien nie. En Petrus het die boodskap van Jesus aan Kornelius en sy hele familie gebring. Petrus het nou geweet dat God nie mense voortrek nie, of jy nou 'n Jood of 'n Romein of 'n watter geslag ook was. God het jou nie voorgetrek nie. En toe dit Petrus begin om vir Kornelius en sy familie te vertel van Jesus, hy het begin by die voorspellings wat gemaak is en toe van Jesus se geboorte. Hy het vertel van Jesus se lewe op aarde en sy wonderwerke en hy het geëindig met Jesus se kruisiging, maar ook met sy opstanding en dat Jesus aan mense verskyn het. En Petrus het het vir Kornelius vertel, weet jy wat? Ek het self vir Jesus gesien met my eie oë. Hy het uit aan my verskyn na sy na sy dood. Die Heilige Gees het tydens Petrus se preek oor almal in Kornelius se huis gekom en hulle het begin om in buitelandse tale met mekaar te praat en God te loof en te prys. Die mense wat saam met Petrus van Joppa afgekom het, die gelowiges, kon nie glo wat hulle sien nie. Dit was die eerste keer wat hulle gesien het dat nie Jode ook God se spesiale geskenk, die Heilige Gees ontvang het nie. En toe is hulle almal in Jesus se naam gedoop. Maar toe Petrus weer in Jerusalem kom, het hy agtergekom dat daar gemeentelede was wat baie onsteld was oor die feit dat hy by nie Jode in die huis ingegaan het en sommer saam met hulle geëet het. Maar Petrus het aan hulle die hele storie vertel. Hy het vir hulle vertel van die laken wat hy gesien het, van die onrein diere, van die stem wat vir hom gesê het eet daarvan dat hy gegaan het na hierdie verplek, na eh Cornelius toe en wat met Cornelius se hele gesin daar gebeur het. En toe Petrus dit vir die gemeentelede vertel, het ook hulle besef dat God se goedheid versprei het na mense buite die grense van Israel en na nou mense wat nie Jode was nie. Nou maats vir hierdie week wil ek hê dat jy 'n um, aktiwiteit doen wat jou herinner aan die droom wat beide van hulle gehad het. Kornelius het gedroom hy moet manne stuur en Petrus het gedroom van die laken. So maak 'n bakkie vol met bietjie van mamma se opwasmiddel, Sunlight liquid. En dan kan jy Potso kleer sal of verf in daai water ingooi. As jy dan 'n strootjie vat en jy blaas, dan maak dit sulke vreeslike borrels oral oor die bakkie. En dan wil ek hê jy moet sommer 'n wit papier vat en jy druk dit so op die bak. En as jy dan kyk, sal jy sien daar so dromerig geborrel. Jy kan weer blaas met jou strootjie en nog borrels maak en aanhou om met jou papier te druk daarop. Onthou om die verf in te gooi. Anders gaan jou borrels net waterborrels wees en dit gaan nie 'n merk maak op jou papier nie. En dan, as jy wil, kan jy ons vers van die week op jou borrelpapier skryf wanneer hy droog is en dit sommer net op 'n lekker plek vir jouself bære. Ek wil hê ons moet nou ons Bybels toe gaan en jy weet ons het begin vandag die Here net weer te lees van uh wat Petrus gedroom het. So kom ons gaan weer na Handelinge toe. Dit is in die Nuwe Testament by Handelinge 10. By Handelinge 10 vers 34 en 35. Dit is waar Petrus in Kornelius se huis is. Toe het Petrus aan die woord gekom en gesê: Waarlik, ek begryp nou eers dat God nie onderskeid maak nie, maar in enige volk die mense aanneem wat hom vereer en doen wat reg is. En ek dink dit is sommer ook ons les vir die week. Dit dis wat Jesus vir ons wil leer uit hierdie verhaal uit. Kom ons lees sommer weer daai versies. Ek begryp nou eers dat God nie onderskeid maak nie, maar in enige volk die mense aanneem wat hom vereer en doen wat reg is. En dit is ons les vir die week. As jy al klaar jou stickers geplak het, en jy het julle koesvrae geantwoord. Kom ons bid sommer net lekker saam vir Jesus. Here Jesus, help dat ons soos Petrus en soos Kornelius in ons dade sal wys dat ons U ken. Dat ons nie net sal praat nie, maar ook sal wys. Petrus het 'n droom gesien dat hy na na Tsirea sy toe moes gaan en dat niks wat God rein gemaak het, onrein kan wees nie. Help dat ons ook u sal volg waarna toe u ons ook al stuur. Jesus help dat ons 'n goeie week sal hê by die skool en dat ons vermaak sal vertel van u. Amen. Maats, ek hoop julle het 'n heerlike week. Ek hoop julle onthou ons les. Ek hoop julle onthou van die droomaktiwiteit wat julle kan maak en ook van die verse. Niks wat God gemaak het wat rein is, mag ons dink is onrein nie. Julle moet 'n lekker week hê. Tot volgende keer. Totsiens.